Totdat die vetvrou sing, 'n alternatiewe Operagids, episode 11, L'Elixir de Amor, die liefdesdrankie, komponis Gaetano Donizetti. Bernard is julle terug. Leonora kan haar blydskap nie wegsteek, toe Bernard laatmiddag op 2 januari bel nie. Het jy julle vakansie geniet? Dit was hel, Leonora. Ons moet praat. Dit kan nie so aangaan nie. Nee, dit kan nie, bevestig sy. Uiteindelik, die huweliksaansoek waarvoor sy al 7 jaar lank wag. Ek sal vanaand vir ons iets lekker maak om te eet. Nee, moenie, ek sal nie te lank kan bly nie. Dit is nie wat Leonora wou hoor nie. Maar is jy nie bly om terug te wees nie? Vra sy. Ek is. Hy klink senuweeagtig. Sy kan raai. Hoekom? Sy weet te veel van hom af. Sy kan vir hom meer moeilikheid beteken as enig iemand anders in sy lewe. En hy moenie met stories by haar kom nie. Sy sal dit moet doen. Toormoetie. Elixir. 'N liefdesdrankie. 'N pilletjie. Wat sommer gauw sal help om in die regte stemming te kry vanavond. Niks wat die functionering van die regter breinloop meer kan laat lam lê nie. Dit is wat Leonora in gedagte het, terwyl sy vir hulle 'n biltong soufflé in die oond druk. Sy trek 'n ligte sy jakkie oor haar rooi bikini aan, om hom in die regte stemming te kry. Maar toe Bernard daar aankom, sien hy dit nie eens raak nie. Saam met hom waai 'n bevoeterde atmosfeer in, kom sy agter toe sy die deur vir hom oopmaak. Hy darm blomme vir haar in sy hande. Ek wil nie regtig inkom nie, sê hy, en ek kan ongelukkig nie bly vir ete nie. Waarskei hy, toe sy die glas rooi wyn in sy hand druk nadat sy die blomme geneem het. Dit is 'n ander Bernard as die een wat ou Kersaand in die bank agtergelaat is. Dit maak haar vrees bevange. Ek het gehoop dat jy net eers gauw na my borrelbad se pomp sal kan kyk. As hy hom net eers in die sitkamer en op die stoep kan kry, sal die liefdesdrankie na die eerste sluk inskop, as hy dit net eers drink. Bernard swets binnensmond, sit sy glas op die eetkamertafel neer en vlieg by die skuifdeur uit. Hy verskuif amper hoorbaar 'n werwel, soos wat hy oor die elektriese skakelaars van die borrelbad buk. Hy druk 'n skakelaar en die water begin roer. Alles lyk vir my reg hier. Dankie, sy druk die wyn terug in sy hand, teug aan haar eie en sak in een van die gemaklike rottingstoele af. Die jakkie om haar lyf, sy band gaan los en sy kan amper voel hoe Bernard se oë oor die rooi bikini gly. Die saak staan so. Bernard gaan sit op die voorste punt van sy stoel, vat 'n klein slukkie van die toormengsel en daarna stort die woorde hortend oor sy lippe. Leonora, dit wat tussen ons is, was, moet stop. Ek en Norma gaan weer probeer vir die kinders so onthaalwe. Die skok is groot. Rooi wyn uit Leonora se glas spat soos bloed oor die stoep. Toe sê sy, ek kan dit heeltemal verstaan en ek sal jou laat gaan, Bernard. Dit verg elke greintjie selfbeheersing waaroor sy beskik, om haar hand stil te kry en haar stem neutraal te hou. Maar ek het heerlike kos gemaak en jy skuld my ten minste hierdie klein afskeidsete. 'N laaste keer saam. Ek moet regtig eintlik ry. Norma, wag vir my. Bernard sluk van die donkerrooi vloeistof. Te vinnig, sien Leonora met genoeg doening. Dit moet begin werk. Enige oomblik van nou af sal die bankbestuurder betower word deur die mooi sopraan met die lang swart hare,
grasgroen oë en kaal skouers, weet sy, terwyl sy uit haar jakkie uit opstaan. Dit werk, want die volgende oomblik is sy arms om haar en sy hande oral op haar honger lyf. Leonore, steun hy. Sien, dit is ware liefde, sug sy halfpad teen die trappe op. Dit is ware en getroue liefde, lieg hy, toe hulle verby die trappe en by die hoofslaapkamer inval en die bed gelukkig onder hulle is. Getrou, tot die dood. Ach, sy weet hy lieg. Maar hy moet dit hoor, al beteken dit slegs in die hitte van die oomblik iets. Net die dood sal ons eendag skei. Hy druk sy gesig in haar raaf swart hare. Sy stem is skor van hartstog. En Leonora drink dit in. Sy het hom lief. Ja, sy is lief vir hom. Dit moet hy kan sien. Om 'n enkelike oomblik die geklop van sy hart teen hare te voel. Om 'n enkele oomblik sy sugte met hare te kan meng. Il papiti senter die geklop. Die geklop. Te vol van die hart, om sy sugte met hare te meng. Hemel, 'n mens kan sterf. Sy vra niks meer nie. En hy moet dit tog ook insien. Alle ander mans wat soms in haar lewe is, is tydelik. Hulle is soos om dageraad te vang en op te kerf as aas vir die marlijn. Want ja, Bernard, die bankbesteder, is nog steeds die groot vangs wat sy aan haar hoek wil kry. Al die ander kortstondige, ligsinnige operas beteken niks nie. Dit is bloot tussen spele om die tyd om te kry. Hand aan hand daal hulle later af na die kombuis toe, waar die soufflé nou op sy lekkerste ruik. Leonora se hart jubel. Al eet hy te haastig en senuweeagtig, is alles mos nou weer reg tussen haar en Bernard. Nie waar nie? Totdat iemand hard aan die voordeur klop. Wat gaan hier aan? Vra Don agterdogtig aan die ander kant van die deur. Niks. Jy kan asseblief maar weer gaan. Leonora probeer die deur in sy gesig toemaak, maar hy sit sy voet rats in die opening. Iets ruik lekker. Wat het jy vir ons gemaak om te eet? Don, kry jou ry. En dit is waar David van langs aan hom raak sien. Waar Don onseker langs die voordeur staan. Sportsak in die hand. Iet wat verslons en regtig pateties. En die sak? Vra David. Ek dog ek kan hier by Leonora intrek. Toe staans ek my plek af in die komine waar ek bly. Nou kuier daar 'n ander manie binne by my meisie. Weet jy wie se kar daarie is? Hy wys na die duur Mercedes wat voor die garage staan. O, dit is Bernard, bankbestuurder se kar. Sorry, maar hy staan al lank voor jou in die ry. Die suksesvolle IT-man kyk besluiteloos na Don. Hy weet nie regtig wat om met die man te doen nie. Hy het 'n goeie basiese idee, maar hy is nie seker of die polisman gaan inval by sy planne nie. Dit kan 'n man se neusstel permanent opgedons kry. Jonathan dans vanaand in vereniging. 'N kombuis tee van een of ander bevryde dame se vyfde huwelik en die vroue het vir hom slaapplek bespreek in die hotel waar die funksie is. David kyk die konstabel op en af. 'N goeie 6-voeter. Die man is 'n netjiese bas. Ons het 'n gastekamer. Wil jy vanaand hier oorbly? Jonathan sal môre aand terug wees, dan moet jy vir jou 'n ander plek kry. Sal great wees, dankie, as ek vanaand hier kan crash. Ek het 'n maand terug 'n girl in CNA raak geloop. Ek smaak haar nogal baie, maar sy kom vandag eers terug van vakansie af. Sal môre gaan kyk of ek dinge daar kan uitwerk vir blyplek. Anders.
Wel is net vanavond. David sluit sy voordeur oop. Kom in en kry vir jou 'n bier in die yskas. Gee, thanks. Sit jou sak in hierdie kamer neer. As jy wasgoed het, gooi dit asseblief direk in die wasmasjien. Sure. Hy stap terug kombuis toe en keer sy hele sak in die Speed Queen om. Thanks again. Jy is nogal welkom. My beer David en maak die inhoud van 'n blikkie vars lug in die kombuis, waskamer en sitkamer leeg. Die man self ruik glad nie lekker nie. Waar hy ook al sedert eergister was, was dit beslis nie naby skoon water en seep nie. Wil jy gou bad? David probeer dit so taktvol as moontlik doen. Don Ranconi moet uitvind hy ruik nie heeltemal soos 'n laventelhaantjie nie. Hy gooi vir hom 'n blikkie ego. Nee wat, dankie na ete. Die gas aanvaar dat as hy slaapplek kry, kos daarby ingesluit gaan wees. Wel ek stel voor, jy bad voor ete, anders is daar nie ete nie. David krap in die yskas agter gefreste Woolworths produkte en klein houertjies aan. Mikrogolfoontoe daarmee. Gaan bad, sê hy. Hi, home theater. Die konstabel, ex-bendeleier, raak in vervoering. Hy weet toevallig waarna hy kyk, al kom hy dikwels eers in die meeste huise nadat daardie soort goed gesteel is. Daar het 'n projektor gehang. Daar was die groot plat skerm. Die leë kassie het behoort aan die skuif wat saam met die masjien weg is. Dit is die remote control wat sonder die hi-fi agtergebly het en saam met die ander goed het die speakers toe ook sommer gefokof. Hier in David en Jonathan se luxe meenthuis is alles nog volledig en bymekaar. Dan begin opgewonde knoppies druk. Drie persone verskyn voor hom op die groot skerm. Drie mans. Drie besige mans. Mans wat mekaar besig hou. Amper laat val hy die remote control toe hy die oujaarsaand geselskap herken. David, Jonathan en Vogelsang. Toe maar man, haal daai af, ek sit later vir jou gladiator op. Beloof David, hy is in 'n uiters verdraagsame bui. Om te wat? Don gleer hom agterdogtig aan. Wat se snaakse triple X goeders maak julle van julle self? Man, vergeet daarvan, vergeet van wat jy gesien het. Ek sal vir jou 'n ander vlek opsit wanneer ons gebad het. Ons? Hoekom moet ons bad? Die konstabel bal sy vuiste. Sy houding sê, vat aan my en ek bliksem vir jou vrek. Hulle moet hom nou nie vlak vat nie hoor. Man, ons is net 'n praatwyse. Jy gaan alleen bad, omdat jy fokken stink. David sê meer glip nie maklik nie, maar nou word sy geduld beproef. Een oomblik is alles nog reg en dan is hy skielik die moer in. Hy draai om en stap vererg weg. Hy sal net nou weer beter voel. Hy moet net onthou die man is te blerry dom om gay te wees. Op 3 januari keer Leonora terug na die bank waar sy Bernard bankbestuurder se huidige persoonlike assistente en toekomstige vrou is. David stap by Pambili Teknologie in, waar hy een van die groot koppe is. Die Griek sluit sy kafee oop. Die Turk daag by WNR op, waar hy 'n metallurgiese ingenieur is. Die Turkse vrou laai hulle borrel pistertjie by sy nuwe Montessori skool af, want hy gaan Afrikaanse klasse begin neem om te kan verstaan wat die ander mense agter haar rug van hulle skinder. Die Tsjege pak hulle vertrek vanaand Kaap toe vir 'n groot konsert. Die Wit Zulu wag al lank voor son op langs die Witbank snelweg en teen 6:00 die aand kry hy geleentheid wat beloof om hom tot in Pongola te neem.
Jonathan word wakker toe die kombuisdeur bruit met 'n koppie koffie langs hom in die bed klim. Die vrou kon gisteraand nie haar eie oë glo nie en het besluit om vanoggend 100% seker te maak van wat sy gesien het of nie gesien het nie. Nou weet sy, sy het niks misgekyk nie. Dit is bloot net dat daar nie baie daarvan is nie. Konstabel Dan pak sy skoon gewaste ongestrykte wasgoed, meld aan vir diens by die plaaslike polisiestasie en beplan om teen 11:00 'n draai by die CNA belofte van blyplek te gaan maak. Leonore konsentreer op die hoofmissie in haar lewe, die aankeer van Bernard, bankbestuurder, kansel toe. Al die vlee en brommers keer terug na hulle mishope. En Matteo Cavallo? Ag, vergeet van Matteo Cavallo. As hy nie uit sy eie van hom laat hoor nie, stel sy wat Leonora is ook nie belang nie. Koffie vir die groot baas. Leonora probeer om alles so normaal as moontlik te laat aangaan, maar toe sy met die koppie koffie instap, staan Bernard op, trek sy baadjie aan en neem sy tas. Ek gaan huis toe. Kanselleer asseblief my afsprake. Jy kan nie nou gaan nie. Keer, Leonora verontwaardig. Meneer de Tooi wag vir jou. Hy wil 'n R300.000 oortrokke fasiliteit hê. Is dit al? Ag gee somme vir my bankpersent, sê Bernard moeg. As jy kan wegloop, kom sien my by die huis. Norma en die kinders het gaan fliek. Word vervolg. En die slot volg, nee?